Matteus 5 vers 6. Salig is die wat honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Geregtigheid is nie net 'n gawe van God vir jou nuwe Christelike lewe nie. Dit beteken nie net om jou doel te bereik in Christus tot eer van Vader nie. Die kern en essensie van geregtigheid is om jou ware identiteit te leef. Ons identiteit is nie meer sondige Adam natuur nie. Daardie ongehoorsame rebelse bewuswording en meelewing van kennis van goed en kwaad, van voorspoed en teëspoed. Die ontwaking van jou ware identiteit in Christus Jesus is die bewuswording van die redding van jou siel en die oorbring van jou siel uit die riem van die dood na die riem van die lewe in hom. Die ontwaking van jou siel se geregtigheid wat hy deelagtig nou is by God in Christus Jesus. Die ware lewe, die gees van die lewe van Christus in ons. Salig as jy honger en dors na hierdie geregtigheid. Jy sal versadig word.